Die betaal van belasting aan die regering was oor al die jare nog 'n baie sensitiewe saak. Veral as 'n mens dink aan wat die regeerders met ons swaar verdiende geld maak. In die tyd toe die Here Jesus as mens op aarde was, wou die Fariseërs graag van die Here Jesus ontslae raak. In Matteus 22 vers 15 tot 22 hoor ons dat hulle vir Jesus met 'n vraag en 'n val ingelok het. Hulle wou weet of dit reg is om aan die keiser belasting te betaal. Dit was 'n baie gelaaide vraag, want as die Here Jesus sou antwoord dat 'n mens aan die regering belasting moes betaal, sou sy eie mense hom verwerp, want hy ondersteun hul vyand. En as hy sou sê dat hulle nie belasting moet betaal nie, dan sê hy dat hulle teen die regering in opstand moet kom. Die Fariseërs het gedink dis die perfekte vraag om van die Here Jesus ontslae te raak, want hoe hy ook al antwoord, hy sal in die moeilikheid wees. Die Here Jesus het 'n muntstuk gevra en toe vra hy vir hulle wie se kop en naam daarop is. Toe hulle sê dis die keiser se, sê hy vir hulle dat hulle aan die keiser moet gee wat aan hom behoort en aan God moet gee wat aan God behoort. Jesus se antwoord het hulle verbaas en hulle het van hom weggegaan. Dis duidelik, as volgelinge van Jesus Christus moet ons uit eerbied vir God belasting aan die regering betaal, want die regering is, soos Romeine 13 vers 6 tot 7 sê, 'n dienaar van God. Die regering moet sorg vir 'n ordelike samelewing. As jy dink oor Matteus 22 vers 21, is jy deur Jesus Christus so vrygemaak dat jy aan die regering kan gee wat aan die regering behoort en aan God gee wat aan God behoort.